Ek bid nou vir jou dat die Here se hand sal raak daar waar dit seer is in jou lewe. Of dit siekte is, of dit pyn is, of dit hartseer is, of dit finansies is, waar's die seer? God se woord kom nou na jou toe op hierdie oomblik en sy hand steek uit na waar dit seer is, waar dit stikkend is, en hy kom en hy bring vandag vir jou genesing en hy kom vandag vir jou en hy bring herstel. Of dit nou emosioneel is wat jy uitgeput voel, of dit voel of jy vandag net sê, Here, hierdie siekte wat ek het, dit maak my seer, dit maak my stikkend. Ek voel ek kan nie meer nie. Die Here se hand van genesing kom nou oor jou lewe. Psalm 147 vers 3 sê, hy genees die gebrokenes van hart en hy verbind hulle wonde. Ek wil bid nou in die naam van Jesus dat die Here jou wonde sal herstel. Dat die Here jou sal genees en dat hy jou sal sterk maak vandag. Jy is kosbaar vir die Here. In Jeremia 30 vers 17 sê hy in Engels, hy sê, "For I will restore your health to you and I will heal your wounds, says the Lord." Hoor dit, dis God se woord. Ek wil hê jy moet net vir 'n oomblik, ek weet dis is seer. Ek weet daar's baie pyn en ek weet dis nie maklik nie. Maar net vir 'n oomblik rustig te kan raak en jou gedagtes op te kan sit na die Here toe en sê, Here, please God, restore my health. Herstel my gesondheid, laat ek weer kan wees wat U wil hê ek moet wees. Ek beweeg in die plan van die Here. Wanneer jy dit doen, verklaar jy jou geloof. Jy hoef nie hierdie las alleen te dra nie. Bring jou las, bring jou sorges, bring jou bekommernis na die Here toe en hy gee vir jou nuwe krag en nuwe sterkte. Dis my gebed vandag. Ware genesing is nie die afwesigheid van pyn nie. Dit is die teenwoordigheid van God se genesing wat besig is om in jou lewe te werk. Vader, in Jesus naam, bid ek nou vir jou dat die hand van die Here sal beweeg oor jou siekte, dat daar genesing sal kom. Ek sien jou liggaam herstel soos God dit beplan. Ek sien dat die siekte en die omstandighede kwyn. En ek sien vandag dat elke situasie, senuwees, pyn, omstandighede en al daardie kankers en al daardie seer verdwyn. Waarom? Want God het 'n hoopvolle toekoms vir jou in Jesus naam. Amen en God bless.